weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goeie meewerk. Vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Kom ons gee God so prys. Ek sê kom ons gee God so prys. Ek sê kom ons gee God so prys. Die lied sê, wat is die mens dat u aan hom dink? Hy sê in Romeine 8 vers 17, en ons as kinders dan ook erfgename. Jy is om erfgenaam. Ek kom van toe ek my bekeer het, toe ek amen, glories, bless you. Vandag hoor ons ook nie meer nie. Waar is die amens? Waar is die glories? Kan ek 'n amen kry? My begroeting is in die mooi naam van ons koning Jesus. 'n naam wat nog nooit terug verloor het. Ek groet elke apostel, elke pastoor, elke persoon die ambt dra, as 'n groet in die mooi naam van koning Jesus. Ek het jou naam genoem het, as ek jou ambt gesê het, wees so goed in die mooi naam van koning Jesus. Nou, hierdie tema van hierdie dienste is alles werk ten goede. Alles werk ten goede. Sê vir iemand, ons gaan so 3 stap. Ons gaan so 3 stap. Nou, terwyl ek my voorberei vir hierdie dienste, maak die Here dit aan my bekend dat hier is 4 dae. Hier is 4 dae. Wat moet ons gaan doen? Eventueel geef ons so nada. Nou die, toe my ma vir my sê, Boeta, jy sal nou die rondloopers, sal jy moet op 'n einde sit. Toe sê my ma, jy moet vir jou vriende kyk wat God vreesde man. Wat die Here opreg doen. Nou, ek het my bekeer op die ouderdom van 13. En ek het afgedwaal van die pad af. En ek het altyd gehoor, maar die mense praat van 'n babalas. En ek het dit nog nooit gehad en ek sê, mam, baie goed kry ek. En ek kry die soort kry ek 'n babalas. En dit is voor die lekker. En ja, maar hierdie dag wil ek nooit weer heen. Net dat hy Sondag sê ek vir my, kom maak my los. Kom maak my los van hierdie dag. Dit is 'n maak los dag die Jezus. Ja, hy het maak los dan die Jezus. Maak los dan die Jezus. Ek hou nie van het ding maar my vashou nie. Maar as ons nou kom, na die 4 dae toe. Evangelis, ons kan die Here prys gedierbares. Ons kan die Here beter prys gedierbares. Kom ons staan op ons voete en gee die Here beter prys. En het versoek God in die hemel en ons nou op die aarde, maar daar was niemand waardig om de prijs te bepalen. Sê vir iemand dat is bezig met cijfers. 4. Ek kan kyk wat beteken dit in Bybelvorm. En 4 beteken verwettig. Die Bybel sê daar was 3 manne wat nie die afgod wou aanbid nie. En die koning het gesê, jy moet die afgod aanbid. Maar hulle sê, ons sal nooit
Maar nog steeds, de Bijbel zegt, de koning zei maar te veel. 7 keer waren man. Maar wat gebeurt is, hier de mannen brandt niet. De wachters is bezig op de brand. Maar je mensen worden te veel. Maar de mensen zijn wat brandt niet. Dat is allemaal brand. Gedaan. Als de 4e man, hij is een zon op de lot. De veranderen. Hij is vandaan de zon. Om een radicale verandering te maken. En zo leven. Is er kracht? Zeg die man is er kracht is. Nou, als hij veel vermenigvuldig, wat doe je? Dan geef je jou 8. Maar als hij doe je wat? Dit is dus dat het doe je zijn geluk. De Heer zoekt geluk in jouw leven. Zeg iemand, de Heer zoekt geluk in jouw leven. Nou, als hij doe je weer iets wat en hij valt het, dan is het eenvoudig, dat is een hele God. Nou, als hij van een verhouding praat, dan is het liefde. Nee? Het is liefde. Nou, bijna als hij God lief heeft, dan zal hij alles ten goede. Hij zoekt geluk voor jou. Maar als je die liefde niet hebt, dan baat het jou niks. Veel vermenigvuldigd met 2 geef je 8. Evangelist. De Bijbel zegt, alles werkt ten goede. Voor die wat ook lief heeft. En voor die wat hij lief heeft. De Bijbel gaat in 1 Korintiërs. Hij zegt dat. Zij kan een talen van mensen. Zij kan een talen van engelen. Zij kan goed profiteren. Maar als zij niet de liefde heeft, dan betekent dat dat maar voor jou niet. Wat is met 3? De schrift zegt, hij moet geloof. Hoop en liefde hebben. Maar hoor wat zei hij? Zei, liefde is het belangrijkste. Die staat uit wat ons jij weet, die lief heeft die. Die staat uit wat ons naaste lief heeft die. Zij zei, zeg mij lief, maar ze met 3 stappen praten van mij. Zeg iemand mijn eerste liefde. Ik geloof toe ons. Doe je God, hij kan hier in jouw leven. Doe dat een liefde. Dein eerste liefde. Moet niet vergeten van dein eerste liefde niet. Nou, mijn apostel. Waar ik onder dit apostelbaantjes daarvan 6 vind. Hij zegt, als je vergeet van die liefde, wat je gehad hebt voor God in de eerste. Dein vierigheid. Die geest van God gaat je verlaten. Hij gaat je verlaten.